Kyk, kom ons kyk gou na vermenigvuldiging of maal. Hierdie is die lang methode. Ek gaan nie lank daarmee sukkel nie. Dit is vir die graad 4 iets nuuts, so ek verstaan as hulle 'n bietjie sukkel daarmee. Nou, wat ek doen is, hierdie is Sissie, hierdie is Boetie. Kom ek vat net gou 'n ander kleur. Kyk, kom ons nou nie ander kleur nie, dan sy. Kyk, Sissie en Boetie, mamma en pappa. So Sissie en mamma is bymekaar en Boetie en pappa is bymekaar. Nou, Boetie en Sissie wil graag vir mamma en pappa vra vir geld. Nou, hoe doen hulle dit? Sissie vra eers en dan Boetie. Kom ons kyk. Sissie vra vir mamma, kan ek asseblief geld kry? 4 maal 6 is 6, 12, 18, 24. Kyk, ons dra ons tiene oor. Ons skryf net ons ene hieronder. Net wanneer ons by die laaste getal kom, dan skryf ons ons getal voluit. Ek gaan nou verduidelik. Nou het Sissie klaar vir mamma vir geld gevra, nou vra sy vir pappa. Pappa, ek soek asseblief geld. 4 maal 3 is 4, 8, 12, plus my 2 is 14. Kyk, trek sommer daai 2 dood. Dit was Sissie se gedeelte. Sy het nou klaar gevra vir geld. Ons krap haar sommer dood. Nou gaan ons na Boetie toe. Boetie is nou opgesteek. Hy moet ook vir geld vra by mamma en pappa. Sissie het nou klaar gevra. Nou om te wys dat dit Boetie se beurt is, wat niks lus is om vir mamma en pappa te vra nie, dan teken ons 'n 0. Ons skryf 'n 0. Boetie is niks lus nie. Sissie het klaar vir mamma en pappa vir geld gevra. Nou moet hy gaan vra. Boetie vra vir mamma 5 maal 6, 15, 25, 25, 30. En ons dra ons tiene oor, onthou, ons skryf dit nie hier nie. Nou het hy klaar vir mamma gevra, nou moet hy vir pappa vra. 5 maal 3 is 15, skryf nou, skuus tog. Onthou altyd jou nommers moet in 'n lyn wees, anderste, wanneer jy dit gaan plus, gaan dit nie sin maak as dit nie onder mekaar is nie. 4 plus 0 is 4, 4 plus 0 is 4, 1 plus 5 is 6, en wat bly oor? 'n 1. So ons skryf hom net so neer. Kom ons doen nou nog enetjie. Ons weer eens, Sissie en Boetie, mamma en pappa. Sissie vra vir mamma geld. 6 maal 2 is 12, 6 maal 7 is 6, 12, 18, 24, 32, o, nou moet ek nou net dink. 38, nee, 42, okay. 42, né? 6 maal 7, 42 plus my 1 is 43. Nou, kom ons kyk. Sissie, ons is klaar met Sissie, né? So ons krap haar gedeelte dood. Nou begin ons met Boetie. En onthou, Boetie is niks lus om vir geld te vra nie, so ons skryf eers 'n 0 om te wys ons begin met Boetie. Boetie vra vir mamma, 5 maal 2 is 10. 5 maal 7 is 15, 25, 25, 30, 35, plus my 1 is 36. Nou kan ons hulle gaan plus. 2 plus 0 is 2, 3 plus 0 is 3, 6 plus 4 is 10. Ons dra ons, al is ons net vinnig, al werk ons hierso, dra ons nog steeds ons tiene oor, net soos 'n plus en 'n minus som. So 4 plus 6 is 10. Nou, 3 met daai enetjie by raak 4. Kom ons kyk na hierdie som. Ons begin met Sissie, sy vra eers vir geld. 5 maal 3 is 15. Nou vra Sissie vir pappa. Pappa sê is reg. 5 maal 6 is 15, 25, 25, 30 plus my 1 is 31. Sorry, kom ons vat net 'n ander kleur vir Boetie. Boetie gaan nou vra, ons is klaar met Sissie, né? Sissie is klaar. Boetie wil nou vra, maar hy is niks lus nie, want Sissie het al gevra. So, ons wys, ons begin met Boetie, ons sit in 0, hy is niks lus nie. 3 maal 3 is 9, 3 maal 6 is 18, né? Nou gaan ons plus. 5 plus 0 is 5, 1 plus 9 is 10. 3 plus 8 is 11, plus my 1 is 12. Sien jy nou, ons dra weer die ene, ag, ons tiene dra ons oor, en ons ene skryf ons hier. 1 plus 1 is 2. Kyk, kom ons kyk gou vinnig na deel. Deel is lekker maklik. Nou hierdie tekentjie hierso beteken dat ons hierdie getal in hierdie getal gaan indeel. Kom ons kyk hoe werk dit. 3 gaan in 3 in, 1 keer. Krap hom dood, ons is klaar met hom. 3 gaan in die volgende getal in 2 keer. Krap hom dood, ons is klaar met hom. Nou, die laaste getalletjie, 3 gaan in 3 in, 9, 8 en 9 in 3 keer. 3, 6, 9, 3 keer, né? Kom ons kyk na die volgende. Hierdie is baie lekker. Hierdie deelsomme is lekker maklik. 4 gaan in 5 in. 1 keer, né? 4. Maar nou bly daar oor. Ons het tot by 4 getel. So wat bly dan nou oor as ons hom hier ingedeel het? 1. Ons skryf hom hier. Wat word hierdie getal dan? 13. So ons krap die 5 dood. Ons het klaar in hom ingedeel. Nou is dit hierdie getal. 4 gaan in 13 in. 4, 8, 12, 3 keer, né? Maar ons het net tot by 12 getel. So wat bly oor as ons net tot by 12 getel het? 1. Ons skryf hom langs aan, ons dra hom oor. 4 gaan in 14 in, 4, 8, 12. 3 keer, hy kan nie meer daarin gaan nie. Hy gaan net 3 keer in, dan is ons by 12, maar dan bly daar iets oor. En hoe ons dit skryf is res 2. Daar bly dan 2 oor, so ons sê res 2. Kom ons kyk nou na D, nou, hy lyk ook snaaks. Kan 7 en 6 ingaan? Nee. So wat moet ons doen? Ons moet die getalletjie langs aan vat om dit saam te sit, sodat ons 7 in dit kan indeel. 7 gaan in 63 in, 9 keer. So ons is klaar met hom, bly daar iets oor? Nee, daar bly niks oor nie. 7 gaan in 9 in, 1 keer, bly daar iets oor? Ja, 2. So ons skryf res 2. Dis hy, ek hoop dit het gehelp.